Wat de hel? Hoekom sal hy dit wil doen? Hy het nie rede gegee nie. Voor hy op hol gaan, hy het nog nie met Rochelle gepraat nie. Hy oorweeg dit net. As Daniel die meisie kan oortuig om te verkoop, jy besef natuurlik dit beteken oorlog. Want fyn as miskien 'n paar fools wat tevrede wees met kers, maar die meeste sal wil fight. Dit gaan nooit kompenseer vir die waarde van grond. Stadig, Simon, wag eers. Hy het tog niks gedoen nie, hy dink net daaraan. Gee my kans om aan Daniel te werk. Okay, sorg jy net dat niemand anders hiervan te hore kom nie. Ons wil nie 'n teken op Rochelle se rug geverf hê nie. Ek kan mos nie stil hou nie. Hulle moet weet wie die plek gered van Herman af. Wie dit weer opgebou. Dit is nie hy nie. En nou wil hy dit weggee. Wat besiel hom, man? Sê kom vir my en jou te straf. Hoekom? Sê as het weer erg omgee nie. En hy wil al lang kals kyk. Weer ons besluit oor die boonste land. Die vinger gaan probeer met sy verkeer. Laat kom kyk om ons raad te gee. Maar ieder hoe ons besluit. Ja. Besluit jy en Joey, man? Nee, hel, wat het met jou? I mean, dis moet sê hoe hierdie ding sou werk. Dis in jou droom, Daniel, en nou het jy dit. En nou? Ach, ek kan nie meer voorgee nie, Simon. My huwelik, ek en Joey, back. Ja, ek sien so. Meneer, en jy? I mean, jy praat ook meer met my nie. Ja, ek kan nie self vir jou sê. Oh, ek praat nou. Wat eet jy? Hy wil vir my skei. Fokom. En jy lyk vir nie so bly daaroor. Sy pa het gesorg. Ek sal niks kry as ons skei nie. Ek het te lank en te hard gewerk om hier te kom. Ek gee nie om wat Daniel wil hê nie. Ek gaan nie uitgeskop word nie. Lyk vir my gee ek om wat ek wil hê. Moet ek maar net aanhou om jou krummels te vreet. Daniel van my skei sal hy waarskynlik verkoop. En dan? Wat van jou? Julle sal uitbetaal word, maar julle sal die grond verloor waarop julle al vir generasies boer.